Groet allemaal weer eens vandaag in hy soete naam, die naam van Jesus Christus, onze Here. Bye bye, welkom in ons groepie Hart tot Hart. Het is my weer een goddelike voorreg om vandaag een paar oomblikke saam met jou rondom die woord van die Here te kan vergader, die Bijbel op te maken, paar verse te lees, wat een absolute, krachtige impact in elke gelovige se lewe maak. Die woord van die Here is krachtig. En wanneer je die woord van die Here ontvang in je hart en sê, ek glo dit met alles wat binnen mij is, en je bely dit, sal daar die woord van die Almachtige voor jou werk. Want die Bijbel sê, als ik die woord spreek, God sê, als ik hom spreek, die woord woon in mij, wanneer die woord uit mijn mond uitkom, niet mijn gedachten, niet mijn wijsheden, nie, maar Godse woord. Daar die woord wat uit mijn mond uitgaan, wat Godse woord is. Die Bijbel sê in 1 Petrus 4:11, als iemand spreek, laat het wees woorde soos van God. So as daar die woorde uit my mond uitkom, sal daar die woorde nie leeg terugkeer na God toe nie. Want wanneer God een woord spreek, deur my, deur jou, deur sy woord, wanneer ek hierdie woord lees, en het kom uit my mond uit, is dit nie my woorde nie, hoe kan het my woorde wees? Dit is Godse woord. Halleluja, daai woord in jou leven sal nie leeg terugkeer nie. Daarom is ek opgewonde oor die krachtige woord van die Almachtige God. Halleluja. Ek is so blij dat ik die wapenrusting kan opsom in een neutedop. Die woord van God. Dis al wat die wapenrusting is. Is die woord van God. Goeiedag. My naam is Pieter van Wyk. Bly ek keier saam met jou. Ons het twee gebedsversoeke. Ek is oor die een onzeker. Ek weet nie wat ek mag bid op hart tot hart vir die persoon nie, maar ek gaan het dan maar eerder anoniem hou. Maar as sy haar naam hoor, sy sê, weet ek bid vir haar. En ons bid vir haar. En dan Dion, die kanker in sy gesig is geweldig. En ek dink as ek reg gelees het, begin het nou bloei. En ons wil regtig bid dat die Here God, die ding laat sal doodgaan en sterf in die man sy gesig. In die naam van Jesus. Ek dink dit is wat ons nodig het vandag. Is een wonderwerk. Een wonderwerk uit die hand van God uit. Hart tot hart, kom ons bid vir hierdie twee mensies. Anna, ons gaan vir haar bid. Ek is eintlik baie trots op haar versoek. Dis wonderlik om sulke gebedsversoeke te ontvang van mense wat het ernstig bedoel met God en wat wil skoon en heilig lewe voor die Here. En weet wat hulle moet doen. Wonderlik. Anna is wonderlik. En ons gaan die Here vertrou om 'n werk in jou lewe te doen vandag. Soos nog nooit van tevore nie. Dan wil ons bid vir Dion. Kom ons bid, hart tot hart. Ons neem hande in die geloof. En ons vra die Here om vandag 'n wonderwerk te doen. Vader, U is ons God. U is die Heilige van Israel. Ons het genade ontvang deur die kruisverdienste van Jesus om vandag direk met U te kan praat. Direk. En omrede ons hierdie genade ontvang het, verwerp ons dit nie, ons ontvang dit. Ons neem dit aan en daarom kom ons na U toe en ons bid in die naam van U heilige kind, Jesus, dat U sal dink vandag, werklik waar, aan Anna, Here God, dat die verlossing groot sal wees, en die getuienis tot eer van Jesus nog groter, en ek dank U daarvoor. Ons bid vir Dion, Here, dat hy kanker uit sy gesig uitval, in Jesus naam. Here, genees hom tot eer van Christus. Jesus het klaar die krankheid op hom geneem. Dion het het nie nodig om te dra nie. Daarom bid ons dit, ons vraag God daarvoor,
Ons pleit vir genade in Jesus naam en ons eer u vir 'n wonderwerk. Vader, dankie vir hart tot hart. Ons bid vir elke man en vrou, elke seun en dogter reg oor die wêreld. O my God, hierdie wêreld is besig om te verval in 'n immorele staat soos nog nooit van tevore nie. Ongekende verval in hierdie wêreld. Here, as ons na hierdie wêreld kyk, dan dink ek Sodom en Gomorra het nie iets om te meet teen dit wat vandag hier gebeur in die wêreld nie. O Here God, help ons. Help ons, Here. Dis my gebed in Jesus naam. Versterk elkeen hart tot hart reg oor die wêreld. Ondersteun almal, staan almal by, help almal. Is my gebed in Jesus naam en ek prys U daarvoor. Amen en amen. Kind van die Here, is jy opgewonde? Ek is opgewonde. Loof die Here se soete naam. Ons praat oor die wapenrusting van God. Nou, hoekom praat ons oor dit? Want ek en jy wil die bediening van Jesus bestudeer. En ek en jy wil gaan kyk wat het Jesus gedoen, want Jesus het gesê, elkeen wat glo, die werke wat ek doen, sal hy doen, en groter, omdat ek na my Vader gaan. Nou, Jesus het bedoel wat hy sê, en gesê wat hy bedoel het. En Jesus self het die Vader van sy, die werke van sy Vader gedoen, en hy het, voordat hy gesterf het, het hy gesê, ek het u verheerlik, die werk wat u my gegee het, het ek volbring. En Jesus het nooit 'n nederlaag gely nie. Selfs op aarde was, het hy die Satan oorwin. Ek weet, ek en jy sukkel nog om by daai een uit te kom, maar ons sal op 'n plek kan kom, waar ons oorwinnaars sal uittree in elke geveg. Ons sal daardie plek bereik. Nou ek wil net begin kwalifiseer wat ek sopas gesê het. Baie mense glo nie dat hulle in algehele oorwinning kan lewe nie. Party mense glo, hulle moet struikel, hulle moet val, dis menslik, dis maar net mense. Ek glo nie daarin nie. Ek glo dat maak nie saak wat 'n geveg in jou siel, in jou gees, in jou lewe, in jou omstandigheid nou aan die gang is. Ek aanvaar nie dat jy as 'n skepsel van God 'n neerlaag gaan lei nie. Ek aanvaar dit nie. Doen ek en jy wonde op deur hierdie stryd waarin ons wandel? Natuurlik. Natuurlik vang 'n pyl ons partykeer hier en 'n mes steek daar en 'n kap hier en 'n stam daar en 'n stoot daar en ja, ons is in 'n geveg. Maar ek aanvaar nie dat jy 'n verloorder is nie. Ek aanvaar dit nie. Jesus het sonder enige wonde op aarde gewandel. Praat nou nie van sy wonde aan die kruis nie, praat van sy geestelike pad op aarde. Hy was gedurig deur in oorwinning. En ja, ons almal strewe om so te wees, maar in hierdie geveg waarin ons is en waarin ons onsself bevind, kind van die Here, wil ek vandag vir jou sê, ek aanvaar nie dat jy gaan neerlaag lê nie. Want God gee ons al die wapen, uitrusting, toerusting, die salwing, die Heilige Gees, die woord van God om ons meer as oorwinnaars te maak. Beteken dit nou dat ons gaan nie veg nie? Beteken dit dat ons nie sal moet die versoeking weerstaan en die probleme en die laste en die goed, dat dit glad nie sal gebeur nie? Allermins, as jy jou hart en jou lewe aan die Here oorgegee het en jy begin die Here dien, dan breek die hel letterlik los om jou. Want dan kom Satan en hy wil terugveg wat hy verloor het. Hy wil terugveg. Hy kom na jou toe en hy wil weer daardie deel van jou lewe wat hy besit het, wil hy weer in besit neem. En hy sal voortdurend probeer om jou lewe binne te dring. Ek wil net een iets
baie hard en duidelijk sê vandaag, als ik het mag sê. Een ware, bloedgewaste, uit God geboren kind van God kan niet duivelbesete wees nie. Dis onmoontlik. Ik wil het vir jou sê dat jy dit weet. Een bloedgewaste kind van die Here, uit God geboren wese, kan niet duivelbesete wees nie. Dit betekent niet dat die duivel ons zal proberen verdruk nie. Ons sal nog later kom bij dit. Hij zal alles in zijn vermoë doen om het voor ons die pad moeilijk te maken. Om één reden, omdat hij jou haat. En hij wil jou weer in besit neem. Hij wil jou weer syne maak. Maar ek en jy gaan hom nie toelaat om het te doen nie. Ek en jy het die wapenrusting van God. En ons gaan hierdie wapenrusting gebruik om meer as oorwinnaars te wees op die pad wat ons loop. Oorwinnaars. En ik wil het weer vir jou sê, beteken nie ons gaan nie oorlog hê nie. Om oorwinning te behaal, beteken jy moet veg. En daarom sê ek vir jou, vandag in jou stryd, in jou geveg, in jou hartseer, in jou bitterheid, in jou, maak nie saak wat de staat jy jouself bevind nie. Ek kan vaar nie, dat jy gaan verloor nie. Want jy is nie gebore uit God uit om te verloor nie. Ons is meer as oorwinnaars. Paulus is door al hierdie beproevingen, door al hierdie sla, door al hierdie gevangenissen, beskuldigings, slaan, met klippe gegooi, letterlijk, met klippe gegooi, as dood achtergelaat, gevaar op die see, gevaar op die land, valse broeders, hy is letterlijk door elke ding menselijk moontlik waar een mens kan deurgaan. En weet je wat sing hy? Ek is meer as een oorwinnaar. Hy sê, ek loop oor van blijdskap en al ons verdrukking. Jong, Paulus was een ander mens. Nee, hy was een ander ou. Hy het net besef wie hy is. Is al verskil tussen hom en ons. Hy het net geweet dat hy die wapenrusting van God het. Hy gaan nie laat sy omstandigheid om onderdruk en gevangen hou. En Satan gaan nie weer in sy leven toegelaat word nie. Want Satan is een dief. Hy wil besit name neem van jouw leven. Hij wil in jouw leven terugkeer. Hij wil weer die positie bekleed wat hij bekleed heeft voordat Jezus jouw koning geworden het. Halleluja! Ja, het maakt mij opgewonden. Brother, dit die laste battle. Hij het so verloor. Hij het so verloor. Want na al die jare se stryd, na al die jare se versoekinge, na al die jare se probleme, na al die jare se trane, na al die jare se hartseer, na al die jare se pyn en lyding, hier is maar weer besig om die Here te dien, besig om Jesus lief te hê, besig om God te aanbid. Halleluja. En weet wat is het vir my, wat maak het my so wonderlik? Die bloed van Jezus. Die bloed van Jezus reinig van alle zonde. So kind van God, ik wil 3 of 4 minuten met jou praten over die tweede probleem wat Satan heeft, tweede strategie, besitname van. Besitname van jouw ziel, besitname van jouw huwelijk, besitname van jouw familie, verhoudings, besitname van jouw werksverhoudings, besitname van jouw denken, besitname van jouw pa, sien, sien pa verhouding, dochter, pa, pa, dochter verhouding, kleinkinders, maak nie saak wat het is nie, hy wil weer regeer in elke omstandigheid, en hy probeer alles, door misverstande, door skinderstories, door beskuldigings, door hoogmoed, door, noem het wat jy wil, daar is so baie aspekte en facetten wat ons kan kyk, maar die feit van die saak op die einde van die dag is hy probeer alles doen om jou weer terug te kry, om jou leven te regeer, om jou siel te doen om te doen wat hy wil hê,
want hy is een mensenmoordenaar. Jezus sê vir die fariseers, julle wil julle vader aanbid, julle wil julle vader lief hê, julle wil julle vader dien, want die begeertes van julle vader wil julle doen. Nou ek en jy doen nie meer die begeertes van daai ou nie. Ons vader is die vader van Jezus Christus, wat Christus uit die doodheid opgewek het. Sy begeertes wil ons doen, sy wil ons doen. Maar Satan wil nie hê ons moet dit doen nie. So hy kom en hy probeer deur baie maniere jou lewe weer in besit neem en regeer. Ek en jy mag hom nie toelaat nie. En daarom wil ek 'n paar verse met jou deel vandag. En ek wil jy moet dit neerskryf, jy moet dit onthou, want dit sal jou help om die besitname en oorname van jou grondgebied, van jou lewe, van jou hart, van jou siel, dit gaan jou help om dit te verhoed. Dit te verhoed. Moenie die leuns glo van die duivel nie. Glo die waarheid van God. Spreuke 4 vers 5 sê, verkry wysheid, verkry insig, vergeet nie en wyk nie af van die woorde van my mond nie. Dis die vermaning. Verlaat dit nie, dan sal dit jou bewaar. Wyk nie af van die woorde van my mond nie, verlaat dit nie, dan sal dit jou bewaar. Kry dit lief, dan sal dit jou bewaak. Wat 'n kragtige woord is dit nie? Wat 'n goddelike wysheid is dit nie? Waar ek en jy nou kan hoor dat ons die woorde van die mond van God nie sal vergeet nie of verlaat nie. Ons moenie. Ons moet dit onthou. Jy weet, en dis hoekom ons die Heilige Gees nodig het, want hy herinner ons aan alles. Dis wonderlik. Ag, ek is so lief vir hom. So lief vir hom. Nou kom die woord tot ons en hy sê, verlaat dit nie, dan sal dit jou bewaar. Kry dit lief, dan sal dit jou bewaak. O, die swaard van die Gees is skerp, hoor. Die swaard van die Gees is tweesnydend. Is skerp, prys die Here. Halleluja. Is kragtig. As ek kan ure lank praat net oor daai vier verse. Dis my wonderlik. Huh? Vergeet nie en wyk nie af van die woorde van my mond nie. Verlaat dit nie, dan sal dit jou bewaar. Kry dit lief, dan sal dit jou bewaak. Halleluja. Die Bybel sê dan in Psalm 8, Prediker 4:23, ons het onlangs nou hierdie vers weer in ons kerk gehoor, ons wonderlik het hom 'n paar keer gehoor, en toe ek nou vandag hier sit, toe herinner die Gees my aan daai vers. En die Bybel sê, bewaak jou hart, meer as alles wat bewaar moet word, want daaruit is die oorspronge van lewe. Nou hoe kan ek my hart meer as alles wat ek moet bewaar, hoe kan ek dit doen? Prediker 4 vers 5 en 6. Dis hoe jy dit doen. Dis hoe jy dit doen. So jy het 'n opdrag, bewaak. Naam 2 vers 1 sê, 'n verwoester trek teen jou op. 1 Petrus 5 sê dit ook vir ons baie duidelik. Die duivel is soos 'n brullende leeu en hy soek wie hy kan verslind. Ek wil vir jou sê, Satan rus nie oor jou nie. Hy rus nie oor jou nie. Ek wil jou waarsku, jy moet dit weet. Hy sal alles probeer om jou siel te verwoes en te vernietig en vyandskap tussen jou en God in te bring. Maar ek wil jy moet weet, die bewaarder van Israel slymer of slaap nie. O, prys die Here. Kind van die Here, hoor wat ek vandag vir jou sê. Ek moet ook nou myself luister vandag. Ons het alles tot ons beskikking om meer as oorwinnaars te wees op hierdie pad wat ons loop. 'n Verwoester trek teen jou op. Bewaak die vestings. Kyk uit langs die weg.
Versterk jou lendene. Hoe versterk ons lendene? Met die waarheid. Omgord jou lendene met die waarheid. Versterk jou met alle macht. Die woord het gezag en macht in ons leven. Dan wil ik afsluit vandaag. Ik heb so baie ding om nog te sê oor hierdie, maar ek het nie tyd nie. Ek sluit af, ek wil met jou Bybel blaai na 1 Johannes 4 vers 1, toen ek lees tot en met vers 6, en dit moet je altijd onthou. Geliefdes, glo nie elke geest, maar stel die geest op die proef, of hy uit God is. Van baie valse profete in die wereld uitgegaan. Hieraan ken julle die geest van God, en elke geest wat bely dat Jezus Christus in die vlees gekom het, is uit God. En elke geest wat niet bely dat Jezus Christus in die vlees gekom het nie, is niet uit God nie, en dit is die geest van die antichrist, waarvan julle gehoor het dat hy kom, hy is nou al in die wereld. Die geest van die antichrist is al amper 2000 jaar in die wereld. Baie mense besef het nie, baie mense het het nie eens geweet nie, en nou kyk allemaal uit vir die antichrist wat gaan kom, en tussen is sy geest al amper 2000 jaar saam met ons. As allemaal dit maar net besef het en begin optreden, dan sou hulle nie gewaar het oor die merk van die dier en die inspuiting en die chip en ek weet nie wat so goed als nie. Luister nou mooi wat die woord van die Here hier sê. Hy sê vers 4, julle is uit God my kinders en het hulle oorwin. Ek het begin in die begin vir jou gesê, ek aanvaar nie dat jy kan verloor nie, jy kan nie verloor nie. Of al is jou geveg een jaar lang, 2 jaar lang, 3 jaar lang, 2 maanden lang, 5 minuten lang, ek gee nie hoe lang jou geveg is nie, maar jy is bestemd tot oorwinning. Jy gaan nie verloor nie, ek gaan nie aanvaar dat hart tot hart enigszins gaan verloor nie, want ons is uit God en het hulle oorwin. Wie? Die antichrist, die geest van die antichrist, die geest van die valse profete. Ons het hulle oorwin, omdat hy wat in julle is, groter is as hy wat in die wereld is. En daarom het ek nou gesê, geen kind van God wat uit God gebore is, duivel besete kan wees nie. Verdruk jou, maar nie duivel besete nie. Dis onmoontlik, want hy wat in my woon, is groter as hy wat in die wereld is. Vader, ons sê vandag vir die baie dankie, dat ons weet wat om te doen, om ons vestings te bewaar. Heere, dankie vir al hierdie wonderlijke beloftes. Dankie vir die woord. Ach, Heere, ons is in oorwinning. Ons dankie dat ons vandag sy geveg gewen het. En as ons nog steeds bezig is, weet ons, ons gaan wen, want u het ons bestem vir oorwinning, want Christus het oorwin. Halleluja! En ons oorwin, omdat hy wat in ons is, groter is as hy wat in die wereld is. Ontvang al die eer, die lof, die prijs en die aanbidding, Heere. Is my kinderlijke gebed in Jezus naam. En al die kinders van die Heere sê amen en amen. Kinders van God, julle met een wonderlijke aand en een wonderlijke naweek. As die Heere wil, en ek kom daarby uit, sal ek môre middag verder met julle gesels, anders is dit maandag aand. Maar van my kant af, Jezus liefde, tot ziens.